Here. Vanoggend begroet ons apostel officieel, ons apostelsvrou officieel, ons onderleier apostel Fortuin, ons juffrou Fortuin, ons juffrou Krots, elke apostel in die bediening, elke leraar, elke pastoor, evangelis, ouderling, diaken, elke broer, elke suster, die jonge mense, elke begrafnisganger, Marie, Meneer en Daniel. Julle is almal lief vir God. Halleluja. Ek het dit afgeskryf, die vers, en ek wil niemand uitlaat. Ek was gevra om bedankings te doen. En ek sit vanoggend en ek sê, Here, ons sê ons dankie. Maar eers wil ek begin om dankie te sê aan ons Vader, die Here, die Almagtiger, vir die ontmoeting en die lewe van ons Pa. Baie dankie dat hy vir ons geskenk het, vir ons geskenk was, vir 27 jaar van ons lewe. Ek is dankbaar vir al sy goeie dae, sy slegte dae, in die siekte en gesondheid. Baie dankie aan die funeral ondernemers, Eternal Grace Funeral Services, meeste al vir Waldo. Sy was vir my 'n stut gewees in hierdie tyd. Seker gemaak dat alles goed afgehandel word en dat vandag vir ons besonder spesiaal is. Baie dankie aan my breë familie, Mitchells Plain, Bokmakiri, die half. Baie dankie aan al my vriende en die gemeenskap wat daar was vir my ma, my pa en ons familie in die tyd van rou. Ons waardeer die ondersteuning en bystaan. Baie dankie aan my familie, soos my skoonma, my suster, my skoonsister, my skoonbroer, ook my apostel, Poshia, ons gemeente, Reform, Suster Ebony vir die dans, Juffrou Beverly, Suster Feit, die singers, Juffrou Entia wat die moeite gemaak het vanoggend om die kerk van die Here voor te berei. En ek weet dit is nooit moeite nie, maar ek wil julle vanoggend erken. En dan ons gemeente Reform Congregation of Christ in geheel, vir die gebede, die bystand en die ondersteuning. Baie dankie vir die gemeente en pastoor waar my pa kerk bygewoon het in sy laaste tyd. Die liefde en die ondersteuning wat hy gekry het. Dan wil ek ook baie dankie sê aan Marie. Daniele meneer. Dat die hele pa. Die rede hoekom ek so sê is want soos my man genoem het, het ek onlangs my pa geontmoet. En ek sê, Here, ek verstaan, want jy deel as te ware die persoon wat vir jou die meeste beteken, in nog 'n familie. Maar danksy die Here, omdat ons die Here ken, het alles goed. Dat is vir jou. En dankie vir julle liefde. Van die begin af tot nou, ek dink, toe my pa en my ma nog destyds mekaar leer ken het, was Daniel nog in die plein gewees. So ons kom 'n lang pad saam en ek dink dis hoekom dit vir ons moeilik was om vrede te vat en om dinge vir hom te werk soos wat hy vandag verlang het. Ek wil ook ten slotte baie dankie sê aan my man. My liefde vir jou ondersteuning en bedraagsaamheid in die tyd. Ek was nie 'n maklike mens nie, maar baie dankie. Vir die skoonseun wat jy was vir my pa en ook vir my ma, dit sal wees. En laaste, baie, baie dankie, my pa. Dankie aan my mami, my ma. Dankie mami, dat mami u se hart vertrou het om vir pa lief te hê, na die seer wat mami gehad het. Dankie mami dat jy goed na hom omgesien het en dat hy vir ons 'n goeie pa gewees het. Vir alles wat hy vir mami beteken het, 'n beste vriend, 'n steunpilaar en 'n kapelero. 'n Goeie en merkwaardige man en 'n besonderse pa. Dankie dat mami omgesien het vir pa toe hy in sy jare is. Dankie vir die hospitaalvisits, die pille optellery. Dankie vir die goeie, die slegte, die gelukkige en ook die hartseer.